Hallo jullie. Dit is my voorreg om hierdie week saam met jullie die oordenkings te doen maandag tot vrijdagochtende of net wanneer jy dit ook al wil kyk hierdie week. En ons gaan hierdie week een beetje stilstaan in die evangelie van Matteus. Ons gaan vooral Matteus 13 en Jesus' gelykenisse so'n beetje van nabij af bekyk. Ek gaan vir julle eerlik sê, dit is vreemd om in jou huis te sit en met de camera te gesels. Maar ek hoop dat hierdie ervaring vir jou, net soos wat dit vir my, is ook een ongelooflike en verrykende ervaring sal wees. So net na die heilige week, net nadat ons Jesus' opstanding beleef en herdenk het, mag hierdie week ook vir jou nieuwe verrassings inhou en mag ons saam iets in Matteus 13 ontdek. So vandag gaan ons begin by 'n gedeelte in Matteus 4, net om so 'n bietjie op die voorgrond te kan kom van wat in hierdie gedeelte in Matteus 13 aan die gang is. Ons lees in Matteus 4 vanaf vers 23 van Jesus wat weldade aan mense doen. Ons lees in vers 23: Hy het toe in die hele Galilea rondgegaan en die mense in hulle sinagoges geleer en hy het die evangelie van die koninkryk verkondig en elke soort siekte en kwaal onder die volk gesond gemaak. In Matteus 4 gaan ons net dit lees. Maar wat ons hier moet oplet is dat Jesus rondgegaan het en die story van die evangelie gaan verkondig het. En dan wanneer hy met die gelykenisse begin, is dit juist wat hy doen. Hy vertel vir die mense hoe die koninkryk werk. Nou, wanneer ons nou in Matteus 13 die gelykenis van die saaier gaan lees, dan is dit belangrik om te onthou wie voor Jesus gesit het. Voor hom was daar mense wat nieuwsgierig was. Mense wat wou sien wat hierdie man alles kon doen. Daar was mense wat hom gehaat het. Jode wat gegloei dat Jesus laster, dat hy nie is wie hy sê hy is nie, en dat hy juist daar oor die dood verdien. Dan was daar ook mense wat vir Jesus lief was, wat gegloei het aan elke woord wat Jesus gesê het, wat aan sy lippe gehang het, en so graag wou weet hoe hierdie nuwe koninkryk van God lyk. En dan het Jesus nou 'n geleentheid. Hy sit met 'n diverse skare voor hom, en hy kan vir hulle sê presies hoe hierdie koninkryk werk. Hy kan vir hulle sê wie's in en wie's uit, hy kan vir hulle sê hoe dit werk voor God, hoe dit is voor God en hoe jy moet wees om in Godse teenwoordigheid in hierdie nuwe koninkryk te kan wees. En dan kom ons lees saam hoofstuk 13 van Matteus. Ek gaan vir ons lees van vers 1 tot 9. Volg gerus saam met my op die skerm. Dieselfde dag het Jesus van die huis af gegaan en by die see gaan sit. 'N groot menigte het so om hom saamgedrom dat hy in 'n skuit geklim het en daarin gaan sit het, maar vir die mense het hulle allemaal op die strand bly staan. Hy het hulle baie dinge in gelykenisse vertel en onder andere gesê, 'n saaier het eendag gaan saai, met die saai het 'n deel van die saad op die pad geval en die voëls het gekom en het opgepik. 'N ander deel daarvan het op die klipbanke geval, daar waar nie baie grond was nie. Dit het gauw opgekom omdat die grond nie diep was nie, maar toe die son warm word, is dit verskroei, en omdat allemaal nie wortel geskiet het nie, het dit verdroog. 'N ander deel het tussen die onkruid geval, die onkruid het opgekom en het laat verstik. Die ander saad het in goeie grond geval, en dit het 'n oes gelewer, party 100-voudig, ander 60-voudig, en ander 30-voudig. Wie ore het, moet luister. Ons gaan vandag net hierdie eerste gedeelte in Matteus 13 lees. En dit is 'n vreemde storie om mee te begin wanneer Jesus voor 'n skare mense staan. Hy gaan op 'n boot en die mense sit so teen die oewers van die rivier, amper soos 'n amfitheater, want die klank dra oor die see en die mense kan allemaal hoor wat hy sê. Dan het Jesus 'n geleentheid om vir hierdie diverse skare presies te vertel hoe sy koninkryk werk, wie hulle moet wees om te kan deel wees van hierdie koninkryk. En dan vertel hy vir hulle story van 'n saaier. 'N saaier wat saad saai en hierdie saad val op 4 verskillende plekke. Ek wil hê jy moet weer die gedeelte gaan lees. Gesels bietjie met die een langs jou of dink bietjie in jou hart. Wat gebeur met jou wanneer jy hierdie story lees? Hierdie gelykenis wat Jesus vir die mense rondom hom vertel. En dan wil ek afsluit met die woorde wat Jesus hierdie gedeelte mee afsluit. Wie ore het, moet luister. Hoe gaan ek en jy in hierdie week
ook nou hierdie verhaal luister wat vir ons iets wil sê van hoe God se koninkryk werk, want dit is wat Jesus rondgegaan het om te doen. En dis ook wat ons vandag mee besig is. En ook die rest van die week. Mag hierdie week vir julle 'n besonderse week wees, mag julle vir die mense rondom julle goed wees, en mag ons sommer net God se teenwoordigheid ook in ons eie huise in hierdie week beleef en ervaar.